dat die Here meer met jou wil praat as wat jy bereid is om te luister? Hoeveel van ons lewe die goue reël uit? Ek wil jou vanaand uitdaag, mag ons Jesus se hande en voete raak. As jy baie keer op verkeerde plek is, dat God jou sal letterlik ruk en roep. En dan het ons 'n storie van Moses wat sy hart met God gedeel het en gesê het, Here, ek kan nie meer nie. U moet uitkoms gee. Welkom by Simfonie se podcast. Simfonie is 'n Suid-Afrikaanse kerk aan die Wesrand van Gauteng, waar ons groot liefde vir mekaar, vir God en vir ons gemeenskap het. In ooreenstemming met 2 Timoteus 3 vers 16, glo ons die Bybel is geïnspireer deur God en is bruikbaar vir lering en regstelling, sodat die kinders van God voorbereid sal wees om in die waarheid elke goeie werk uit te kan voer. Ons is opgewonde om hierdie kosbare, Heilige Gees geïnspireerde boodskap te deel en mag hierdie saad vrugbare grond vind. Wonderlik. Gemeente, vanaand gaan ek bietjie gesels oor God gee uitkoms. En dis vir my interessant. Ons as mense is baie interessant. Ek weet nie of jy so bietjie na die ouens rondom jou gekyk het nie. As jy net kyk na hulle haarstyl, is dit interessant, nê? Nee. Dit lyk so bietjie anderste as joune. Die van ons wat hare het. Wonderlik, halleluja. Nee? Ons as mense is interessant. Nou, so 'n paar jaar terug het mense kilometers en kilometers gestap om by plekke uit te kom. En toe kom ons agter, maar as jy 'n ding met 4 bene vang, wat so bietjie groter is as 'n mens en jy klim bo op hom en jy ry hom, dan kan jy bietjie vinniger by plekke uitkom. Nou ek weet van ouens wat 2 been goed ook vang en gery het, soos volstruise, nê? Maar ek weet nie hoe bestuur jy lekker 'n volstruis nie. En toe, om so bietjie meer tyd te bespaar en goeders, het ons die kar ontwerp. En al hierdie goeders het ons gekry en ontwerp om vir ons tyd te spaar. En tog lewe ons in 'n eeu waar ons as mens die minste tyd ooit het. Ek weet nie van julle, een van die vreemdste goed toe ons hiernatoe getrek het, is mense wat in Pretoria bly en in Johannesburg werk, en mense wat in Johannesburg bly en in Pretoria werk. Dit het nog nooit vir my sin gemaak nie. En dis mense wat hier bly en in Sandton werk, wat ek ook nie kan verstaan nie, nê? Ons het karre gekry om tyd te bespaar, en tog spandeer ons 2 tot 4 ure 'n dag op die pad, binne in jou vinnige motortjie. En ons is 'n generasie wat soveel minder tyd het. Nou ek begin met hierdie verhaal of hierdie gedeelte, want ek het met so 'n paar ouens gepraat die afgelope tyd en ek kom agter dat mense moeg is. Nee? Dalk nie fisies nie, dalk kan jy nog fisies bietjie aangaan en jy kan nog 'n paar goeders doen en wil jy nog 'n paar goed doen, maar emosioneel is ouens moeg. Net op 'n plek waar ek voel my moeg is moeg. En so kom ek agter dat hierdie ding van moeg wees nie 'n kwessie is van meer tyd nie, maar hierdie ding van moeg wees eintlik 'n lang pad al saam met ons as mens kom. As jy 'n mens is, gaan jy baie vinnig agterkom, jy kan nie net 100 km/h in 'n rigting in hardloop nie. Iewers gaan jy moeg raak. En selfs die Bybel sê jong manne raak moeg en afgemat. Nou, ek het so 'n paar verhale in die Bybel, so 'n paar groot manne wat ek so bietjie met jou hulle stories wil deel vanaand. Die heel eerste een is Elia. Nou Elia was 'n groot profeet in Israel en tog het hy ook moeg geraak. So moeg dat hy op 'n stadium weggehardloop het. Weg van God se plan vir sy lewe. Nou, ek wil so 'n klein bietjie vir jou hierdie storie van Elia lees en dan sal ek so 'n bietjie agtergrond gee en dan gaan ek so 'n bietjie uitkomste gee oor wat hierdie manne gedoen het om weer vol te kom, om weer energie te kon kry,
wat het hulle gedoen om weer by die Here se voete stil te staan? So, Elia se storie, of die storie wat ek wil vertel, begin daar in 1 Konings 19 vers 1. Dit sê Agab het vir Isabel vertel wat Elia alles gedoen het, ook dat hy al die profete om die lewe gebring het. Toe het Isabel 'n boodskapper na Elia toe gestuur om vir hom te sê, mag die gode my om die lewe bring, as ek nie môre teen hierdie tyd met jou gemaak het, soos jy met die profete gemaak het nie. Elia het bang geword en terwille van sy lewe gevlug. Toe hy by Beersheba in Juda kom, het hy sy slaaf daar agtergelaat. Hy self het egter 'n dagreis verder die woestyn ingegaan. Daar het hy onder 'n besembos gaan sit en gewens hy gaan dood. Hy het gesê, nou is dit genoeg, Here, neem my lewe, want ek is niks beter as my voorvaders nie. Nou, hoekom vertel ek jou hierdie verhaal? As jy so 'n bietjie teruggaan in hierdie storie van Elia, hierdie ongelooflike profeet, het dit nie gereën in Israel vir 'n aantal jare nie. En hierdie profeet Elia het toe die Baal-profete uitgedaag oor hulle gode. En hy het vir hulle gesê, kom ons kry 'n altaar en dan bid julle vir julle gode en ek sal bid vir my God en dan kyk ons wie se God is die regte en die ware God. En dan ken ons die storie, nê, waar die Baal-profete 450 van hulle vroegoggend begin bid het vir hulle gode. Hulle self begin sny het, gehuil het. En op 'n stadium het Elia hulle tot gespot en vir hulle gesê, hoor hierso, dalk slaap julle God. Dalk moet julle so 'n bietjie harder skree. En toe het hy vir hulle gesê, okay, julle het nou genoeg tyd gehad, grou 'n sloot rondom die altaar en gooi die altaar vol water met die offer op. En hulle het dit 'n paar keer gedoen, totdat die offer sopnat was. En hierdie man, Elia, het een keer gebid en God het vuur uit die hemel uitgestuur om daai altaar te vernietig. Nou, ek weet nie van julle nie, maar ek het nog nooit vuur uit die hemel uitgebid nie. Ek dink nogal, as ek so iets kon regkry, sou ek nogal gevoel het, I'm the man. Nee? En erger, of die groter gedeelte van die storie is, hy het toe al 450 Baal-profete gevangene geneem en hulle doodgemaak. Dis 'n ongelooflike storie. En dan kom ons op 'n plek waar Elia al hierdie groot goeders gedoen het. Hy het vuur uit die hemel uitgebid en 'n vrou stuur 'n dreigement na hom toe en hy hardloop weg. Okay, ek gaan dit weer sê. Hierdie man het vuur uit die hemel uit kon bid. Hy het 450 profete doodgemaak en 'n vrou stuur 'n dreigement en hy hardloop weg. Die Bybel sê hy raak so bang dat toe hy in die woestyn ingaan, dat hy vir die Here vra om eerder sy lewe te vat, want hy's niks beter as sy voorvaders nie. Gemeente, ek weet nie van julle nie, maar as ek nou net vuur uit die hemel uitgebid het, is daar nie 'n manier wat ek weghardloop vir 'n vrou nie. Dalk is dit my eie vrou is. Hierdie storie is hierdie ongelooflike verhaal van hierdie profeet, hierdie magtige, kragtige profeet, wat vuur uit die hemel uit kan bid. En tog kom hy op 'n plek waar hy weghardloop en sê, Here, ek kan nie meer. Nou, vanaand is ek nie hier om jou mismoedig te maak nie, want ek wil graag vir jou hierdie storie aanhou vertel. Daar in die woestyn het Elia in die slaap geraak en 'n engel het 2 keer hom kom wakker maak en vir hom gesê, eet. So blykbaar is kos baie belangrik. As jy afvoel, eet ietsie. En dan vertel hy hierdie storie waar Elia na die berg van God toe gegaan het en waar God voor Elia verby beweeg. En dan vir Elia gevra het, Elia, wat maak jy hierso? Hierdie verhaal vertel so 'n bietjie vir ons van hoop, dat selfs as jy buite God se wil beweeg, dat God met jou wil praat.
en dat God jou wil terugroep na die droom en die plan wat hy het vir jou lewe. Ek wil jou vanaand bemoedig, dat as jy op 'n plek kom, waar selfs 'n dreigement van 'n vrou vir jou te moeilik en te swaar raak, waar jy bietjie voel soos ek moet weghardloop. Ek kan nie meer dit hanteer nie. Sal die Here opdaag en vir jou nuwe krag gee. Ek gaan dalk vir jou vra, Byron, wat maak jy hier? Maar die Here sal jou terugbring na sy plan en sy doel vir jou lewe. Die tweede verhaal wat ek vir jou wil vertel is die storie van Dawid. Nou, ons almal ken die bekende gedeeltes van Dawid, nê? Nee. Daai wat die liedjies oor geskryf was van toe tel Dawid. Ek toets net. Nee, ons ken almal daai stories, maar 'n groot gedeelte van Dawid se lewe spandeer hy eintlik as 'n huursoldaat. Hy moes weggehardloop het van die koning van Israel, koning Saul, want hy wil hom doodgemaak. En Dawid bly in 'n vreemde stad, 'n vreemde dorp, nie tussen sy eie mense nie, met sy soldaatgroepie van huursoldate. En op 'n dag is hulle uit en hulle gaan voer oorlog en hulle is hierdie magtige weermag, hierdie magtige huursoldate. En toe hulle terugkom by die huis, toe het daar 'n groep ouens, hulle vrouens en hulle kinders aangeval, alles verbrand wat hulle besit en hulle vrouens en kinders as slawe saamgevat. Nou ek wil vir julle sê, hierdie man Dawid was as 16 jaar oud, het hy 'n reus aangevat. Hy's nie 'n bang ouetjie nie. Inteendeel, Dawid is hierdie ongelooflike warrior wat ons van praat as ons praat oor Dawid in die Bybel, nê? Nee? Hierdie ongelooflike sterk koning. En tog deur sy lewe kom ons agter dat Dawid nie hierdie brawe man altyd was nie. Ek wil graag vir jou hierdie versie lees, net een versie in daai verhaal. Dit staan in 1 Samuel 30 vers 4. Jy kan die hele 1 Samuel 30 gaan lees om hierdie verhaal te gaan lees. Daar staan Dawid en sy manne het hard gehuil totdat hulle nie meer kon huil. Nou as ek aan Dawid dink ek nie aan 'n man wat huil nie, nê. Ek het altyd hierdie grappie met die jong ouens, dan sê ek 'n man mag huil agter 'n toe deur in die shower, saggies. Nou is dit tyd vir 'n man om te huil, maar meeste van die kere moet ons sterk staan. Was dit tyd om soos Dawid jou hart voor God uit te giet. Nou dis vir my 'n interessante storie, want hierdie man al van 16 jaar af fight hy reuse. Hy's 'n soldaat bo soldate. En tog toe hy by hierdie situasie kom, toe breek hy en hy huil totdat hy nie meer kan huil nie. 'n Hopelose situasie. En dan die volgende gedeelte wat vir my so interessant is jy moet onthou, Dawid hy het oorlog verstaan. Hy het geweet hoe om ouens aan te val en in te haal. Hy was 'n soldaat, hy was 'n sterk koning. En tog in 1 Samuel 30 vers 8 sê dit die volgende: Dawid het die Here geraadpleeg. Ek wil dit weer lees. Dawid het die Here geraadpleeg. Moet ek hierdie bende agtervolg, sal ek hulle inhaal? Die Here het hom geantwoord: ja, want jy sal hulle inhaal en jou mense red. Dit is my interessant dat Dawid geweet het waar sy krag vandaan kom, nê? Nee? Ek weet nie van julle nie, maar baie keer in my lewe as dit swaar of moeilik gaan, dan maak ek my eie planne. So van julle ook hier, nê? Nee? Ek het 'n plan A, B, C, D tot ons kan gaan na die syfers toe ook. Ek het al hierdie planne om goed uit te sorteer. En tog as 'n ou kyk na Dawid se lewe, 'n man wat oorlog verstaan het, geweet het of hy daai ouens sou kon inhaal of nie, gaan raadpleeg God eerste.
Ek wil vanaand vir jou sê, as jy op 'n plek in jou lewe kom, wat jou planne besig is om te faal, as jy op 'n plek is waar jy nie meer weet wat om te doen nie, gaan raadpleeg die Here. Want hy sal vir jou uitkoms gee. Ek kyk na my eie lewe, en ek dink as ek myself moet vergelyk met 'n ou soos koning Dawid, kom ek nie eers naby nie. Ek sou nie eers die persoon gewees het wat sy wapens kon dra. Die Bybel sê, hy's 'n man na God se hart. Nou as Dawid God moes raadpleeg, gemeente, hoeveel te meer nie ons. Hoeveel te meer moet ons nie by God se voete gaan stil raak en sê, Here, help my. Here, wat is volgende? Hoe maak ons nou? En die Here sal vir jou antwoord gee. Iets wat ek in my kort lewe geleer het is, dat die Here meer met jou wil praat as wat jy bereid is om te luister. En as jy gewoonlik nie God se stem hoor nie, is dit een van twee redes. Die eerste een is, jy's binne in 'n toets, en die Here is besig om jou karakter en jou hart te toets, te kyk hoe jy gaan optree. En die tweede ding is, God het vir jou iets gesê en jy het dit nog nie gedoen nie. En ek dink baie van ons is op daai plek waar God vir ons iets gesê het, en ons vra, Here, hoekom praat U nie meer met my nie? Hoekom is U stil? En dan sê die Here, want jy het nog nie gedoen wat ek al voorheen vir jou gesê het om te gaan doen. Mag ons gehoorsaam wees as kinders van God. Iets wat pastoor Jacques vanoggend so mooi gesê het, en ek wil graag sy woorde gebruik is, dit help nie ons as Christene doen net nie dit wat sleg is nie. As ons net nie doen wat sleg is nie, wat maak ons beter as die res van die wêreld? Soos ek net nie steel nie, en ek pleeg darm nie moord nie, en ek skei darm nie my vrou nie, en ek vloek darm nie, en ek drink darm nie elke dag nie. Maak jy nie 'n Christen. Ons moet meer soos Jesus probeer. Ons moet die goeie doen. Ons moet mense optel. Help daar waar ons kan. Ons werksplekke 'n beter plek maak as wat dit gister was. Ons moet nie net ons vrouens verdra nie. Ons moet hulle lief hê. Jy sien, die Bybel eindig nie net by om nie sleg te doen nie. Dit sit 'n verantwoordelikheid op ons om die goeie na te streef. Mag ons soos Dawid God raadpleeg in elke omstandigheid. Die laaste storie wat ek met jou wil deel, is die storie van Moses. Nou hierdie is 'n interessante storie, want ek sien nogal ons volk in daai selfde situasie, ons as Suid-Afrikaners, nê? Ons hou van kla. Gister wen ons die rugby game en ons kla oor hoe die ref geel kaarte uitgedeel het. Dit het gelyk soos 'n snoepie uitverkoping, nê? Ek hoor daar 6 nuwe reëls wat hulle gaan inbring in 2026. Dink een van hulle is, jy mag nie meer as 2 geel kaarte vir 'n span uitdeel wat teen Suid-Afrika speel nie. Maar dit daar gelaat. Nee, ons as Suid-Afrikaners hou van kla, en Moses moes 'n volk gelei het wat presies dieselfde was. Hulle het gehou van kla. As die Here vir hulle brood gegee het, dan kla hulle hoekom daar nie vleis was nie. As die Here vir hulle vleis gegee het, dan kla hulle hoekom hulle dit nie 7 dae 'n week, 7 dae 'n week mag optel nie. Of hulle kla oor die water wat warm is, of hulle kla oor hulle voete wat seer is, of hulle kla oor wat dit ook al mag wees, nê. Dit was 'n klaande nasie, 'n klaande volk, en Moses kom op 'n plek wat hy die volgende sê, Numeri 11 vers 14 en 15, dit sê die volgende: Ek sien nie langer kans om hierdie hele volk alleen te dra nie, want dit is te swaar vir my. As U so met my wil maak, kan U my gerus maar om die lewe bring, as U my goedgesind is. Hierdie slegte behandeling kan ek nie meer verduur nie. Dis rowwe woorde. Here, as U my goedgesind is, maak my eerder dood. Hierdie mense sien ek nie meer voor kans nie. Dis vreeslik.
Gemeente, ek wil vandag vir jou sê, ons as leiers ervaar dit, nê? Waar die mense wat ons lei partykeer net moeilik is. Onnodig moeilik. Net iets sal sê, net om iets te sê om moeilik te wees. Het julle sulke mense of is dit net ek wat dit beleef? As ons kerk toe kom, dan kla ons oor die dromme wat te hard is. Of ons kla oor die tannie wat voor my staan wat te vals sing. Ons kla oor alles en dit het my nogal laat dink. Ons het so 'n week of wat terug so 'n bietjie gesels oor die goue reël. Nou die goue reël in die Bybel is: doen aan ander wat jy graag wil hê iemand moet aan jou doen. As jy onder iemand se leierskap staan, is jy daar om te serve, om die leier te bedien, om hom die beste leier te maak wat hy kan wees. Jy's nie daar om 'n klip in sy sak te wees en die lewe vir hom moeilik te maak. Ek dink baie daar en ek wil vir Dawie vanaand so 'n bietjie uitlig. Want Dawie is 'n top dog daar in sy werksarea. Toe hy 'n jong ou was en hy was nog besig met sy swattings en hy was daar aan die begin van sy maatskappy, dink ek nogal hy sou as hierdie jong ouetjie wou gehad het, een van die baase moes hom bietjie vat vir koffie. Nee? Dink bietjie aan jou eie werksplek. Toe jy begin het, wou jy nie gehad het iemand moes net so bietjie jou hande sterk maak. Jou bietjie meer leer, jou bietjie optrek. Of dalk daar waar jy begin het as 'n jong man of vrou, het jy baie energie ingesit, so jy het baie tyd en moeite en ekstra effort ingesit en jy het gewens iemand sien dit net raak. En tog lewe ons nie hierdie goue reël. Ons het altyd hierdie begeerte gehad dat iemand ons hande sou sterk maak. Maar ons doen dit nie aan ander nie. Ek wil 'n bietjie vanaand met die paas gesels. Ek weet nie van julle nie, maar ek het baie keer die begeerte gehad dat my pa my sou vat net vir 'n milkshake of 'n burger iewers. En ek wonder ons as paas, hoeveel keer vat ons seuns en ons dogters uit vir 'n milkshake of 'n burger? Hoeveel keer sit ons en luister net rarig na dit wat in hulle harte aangaan? Jy sien, die goue reël sê nie ek behandel mense net reg nie. Dit sê ek doen aan ander wat ek graag wil hê hulle aan my moet doen. Ek onthou as 'n arm student het ek extractor fans skoon gemaak en dis die van julle wat weet of die van julle wat dalk nie weet nie, jy werk letterlik in olie en grease. Dis 'n baie vuil en slegte job. En ek het baie daar gesit en gewens iemand kom my net 'n paar rand in die hand stop. Sê hy, well done. Hoeveel van ons doen dit in die jonger generasie? Wie van ons pas die goue reël toe? Sê Jessie, ek wens iemand kom my so hanteer het, maar nou dat ek het, Jessie, nou gaan ek help. Of nou dat ek darm 'n salaris verdien, nou kan ek, kom ek vat die ouetjie vir 'n hamburger en coke. Hoeveel van ons lewe die goue reël uit? Of is ons net 'n klomp klippe in 'n ou se sak? Vir die leiers moeg maak om te lei. Hierdie storie van Moses is 'n storie waar hy nie meer kon deel met 'n volk wat aanhou kla het. Ek weet nie van julle nie, maar as ek gesien het hoe God 10 plaae oor 'n nasie stuur en dan die Rooi See oopmaak, en ek is een van daai mense, sou ek baie dankbaar gewees het net om dit te kon sien. Never mind brood uit die hemel uit eet. Ons as mense raak so vinnig gemak. Ek wil jou vanaand uitdaag, mag ons Jesus se hande en voete raak. Ons as die kerk word geroep om meer te wees en meer te doen, as om net Sondag kerk toe te kom. Mag ek julle uitdaag om Jesus vir iemand anders te wees. Nou my laaste
laaste storie wat ek so 'n bietjie wil vertel, kom nie uit die Bybel uit nie. Dalk voordat ek dit vertel, wil ek met jou laaste versie deel. Dit staan in Psalm 30 vers 4 tot 6. Dit sê: Here, U het my gered van die doderyk, my aan die lewe gehou tot ek al op pad was na die dode toe. Sing tot die eer van die Here, julle wat hom getrou dien. Loof sy heilige naam. Waarlik, sy toorn duur net 'n oomblik, maar sy goedheid lewenslang. Gisteraand was daar nog trane en vanmôre lag ek alweer. Nou, ek het 'n laaste storie wat ek graag aan julle as gemeente wil vertel. Want ons praat so 'n bietjie as God uitkoms gee. En ons het drie stories hier aangehaal waar as jy baie keer op verkeerde plek is, dat God jou sal letterlik ruk en roep en voor jou verby sal gaan om jou terug te bring in sy wil en sy plan vir jou lewe. Ons het 'n storie van Dawid wat God geraadpleeg het. En dan het ons 'n storie van Moses wat sy hart met God gedeel het en gesê het: Here, ek kan nie meer nie. U moet uitkoms gee. Want hierdie mense is 'n klomp klippe in my sak. Die laaste storie wat ek wil vertel, gaan oor baie keer is ons moeg en sien ons nie meer kans nie as gevolg van ons eie keuses en die sonde in ons lewe. Nou pastoor George vertel my hierdie week hierdie ongelooflike storie en ek wil dit met jou deel oor 'n storie wat oom Stefan gebruik met eerste tree. Ek kan nou sê IJsland, maar dit is nie IJsland nie, want IJsland het nie ys nie en Groenland het nie groen nie. Maar dit het ys, so is baie deurmekaar, nê? So daar in Groenland waar die ysbere rondloop, as daar 'n ysbeer tussen die mense in beweeg, hulle is verskriklik aggressief en maak mense dood. So in steede daarvan om 'n klomp jagters agter 'n ysbeer aan te stuur en dit te risk dat een van hulle sal doodgaan, steek hulle 'n spies gewoonlik in die sneeu en hulle meng dan ys met bloed. En dan sit hulle hierdie bal bo op die spies. En dan wat sou gebeur is, die ysbeer sal die bloed ruik en hy sal aan die ys begin lek. Tot op 'n plek waar die spies sy tong sny. En dan sal die beer nie agterkom, maar hy's besig om sy eie bloed te drink nie. En 'n dag later sal hulle die dooie ysbeer naby die spies kry. Nou sonde in ons lewe is presies dieselfde. Sonde aanvanklik lyk aanloklik. Ons ruik die bloed. Dit lyk aanloklik. En baie ouens akkommodeer sonde in hulle lewens. En hulle besef nie dat daai klein sonde wat jy toegelaat het in jou lewe, op die einde van die dag jou hele lewe kan vernietig. Gemeente, ek wil vanaand vir jou sê, baie van ons is moeg omdat ons ver is van die Here. En ek wil 'n uitnodiging maak vanaand, kom terug by God. Kom terug by God se voete. Hierdie 3 stories van hierdie 3 manne wat ons van gehoor het nooit God verlaat nie. As hulle moeg en moedeloos en selfs bang was, het hulle na God toe gehardloop. En selfs Elia wat probeer weghardloop het nie verkeerde goed gedoen nie, hy het nie sonde in sy lewe toegelaat nie. So die Here kon hom net weer herinner, hey, jy's hiernatoe op pad. As jy sonde in jou lewe akkommodeer, is dit nie 'n kwessie van of dit jou gaan doodmaak nie, dis wanneer dit jou gaan doodmaak, wanneer die sonde in jou lewe gaan vernietig. Ons praat oor die goue reël dat ons wil hê, of jy moet doen dit wat jy graag wil hê ander moet aan jou doen. My vriende weet, hulle het 'n oop deur na my toe. As ek goeders in my lewe toelaat, moet hulle my kom reghelp. Moet hulle my kom teregwys. Maar snaaks genoeg hoe ons sonde in ons lewe akkommodeer, veral as dit naby in die huis kom, nê? As omstandighede moeilik raak,
of jy sit in 'n situasie met familie, dan kan ons baie maklik sonde maar akkommodeer. Dis soos om daai spies rond te dra en vir iemand te sê lek maar. Ons as Christene is nie daar om nice mense te wees. Ons is daar om die waarheid te kom verkondig. Ons is daar om mense te waarsku teen die sonde in hulle lewe. En hulle voor te stel aan die een wat ons lewe verander. Sy naam is Jesus Christus. Mag ons nie sonde akkommodeer in ons lewe. Gemeente, ek weet dis moeilik om hierdie pad van heiligmaking te loop, nê? Dis wat God van ons vereis. Ek dink so baie ouens vertel so mooi stories oor hulle testimonies, nê? Van 40 jaar terug. En dan wonder ek wat het die Here die afgelope 40 jaar in jou lewe gedoen. En ek weet dis 'n pad. Want as daai taxi voor jou inry, of as dit moeilik gaan by die werk, dan is ons vinnig om iets te sê rondom ons base, of die slegte werksomstandighede, nê? God het ons geroep na heiligmaking. Hy wil jou vat van krag tot krag. Ons almal sê amen. Halleluja en amen. Mag hierdie kragtige woord van Pastor Franco jou inspireer om die evangelie van Jesus Christus te deel in woord en karakter. En mag die Heilige Gees jou herinner aan sy woord sodat jy voorbereid sal wees vir elke goeie werk.